In 'n pot gooi 1 liter melk. Daai is 600, daai is 400. So 1 liter melk, 3 eiers. Koppie melk, ag 'n liter, 1 liter melk, 3 eiers. 'n Koppie suiker, knippie sout. 2 opgehoopte lepels, eetlepels custardpoeier en 5 eetlepels koekmeel. Now you stir. Jy kook net al saam in 'n pot tot dit dik is. Elke ou het sy eie manier van melktert maak. Dit is hoe ek myne maak. Een so mengsel melktert maak 2 sulke tertbakke. So een mengsel maak 2 terte. As sy lekker dik is, soos dit, dan gooi jy in 1 eetlepel botter en nog so klein bietjie sout na die tyd. En dan roer jy net alles deur en gooi dit oor jou koekies met kaneel. Jy meng jou koekies met botter, dan druk jy dit so in jou pannetjie vas. Jy kan hom teen die kante uitwerk as jy wil. Myne druk ek sommer net so. Dan gaan ons hierdie bo op daai gooi. Ek gaan julle nou wys hoe. Dan ewen jy hom net so uit en dan skud ek hom net so dat al die air bubbles uit. En dan gooi jy kaneel op. And there you have it. Zel's Daily Dish se melktert. Hoop julle geniet my video. Like, comment, share en follow en gaan subscribe op my YouTube channel. Be blessed. Bye.